Nou ja, hier is nou by Jonathan Stevens. Jy is hier van McGregor. Ja, ek is van McGregor. Nou maar luister, jy maak hierdie interessante mandjies. Wat is die materiaal wat jy hom van maak? Dis papkuil. Papkuil. Wat in die dam staan. Fluitjies. Fluitjie. Maar ek het nog nooit 'n fluitjies uit die mandjie gesien. Is hy sterk? Ja, hy is baie sterk as hy gebind is en hy's gedraai. Hy's gevleg. Nou maar Dan is hy baie vertel sterk as gou vir ons, hoe bind en draai jy fluitjies uit? En dan draai ek hom so. Jy maak hom nat. Ek maak hom nat. Ek maak hom nat in die Amper water. soos 'n mens pruimtabak rol. Yes, as 'n waterding die. Hoe maak ek hom so? As ek hom so maak en ek trek hom, as hy baie sterk. Hy is so 'n tou. Ja. Ja, nou vleg ek Nou hom. het die ou mense nie vroeër jare tou gemaak van hom nie. Ja, van hom. Hulle het tou gemaak van hom. Is papkuil, hy is lekker lank en hy is sterk. Hy is 'n tou die. Okay. Maar jy mag is nou, dis nou interessant. Ek het nou En as ek 'n stoel maak, kan ek ook van hom 'n sit maak. Die mat. Die mat maak wat jy op sit, want hy breek nie. Dis die papkuil. Ja, nee, hy is baie sterk. Hy is baie sterk. Nou maar hierdie lere hier agter jou, hierdie spansrietbesigheid. Wys gou vir ons daar Kan ek wat. maar opstaan? Kan ek maar opstaan? Ja, jy kan maar opstaan. Ons sny hom en dan maak ons hom met die tou, die teegtou. Dis nou 'n leer wat hy ook kan opklim. Ja, jy slaat 'n spyker in, skroewe spyker in en dan slaat jy hom in en daarvan af bind jy hom met jou teegtou en dan sit jy jou kros in. Jou kros in, maak jy hom ook vas en dan sit jy onder jou draad in. Jou draad onder en bo en daarvan af is hy reg en daar bo ook 'n draad. Dan kan jy maar opklim op die leer. Pragtig. Hy sal nie breek nie. Nee, maar is Hy sal nie breek nie, want dit is mos bamboes. Bamboesleer. Dis nou riet wat jy sommer hier rond sny hier in die rivier. In die vlei. Okay. Uit natuur uit maak ons iets. Lekker. Dan sit nou die paneel, die paneel. Okay. Paneel. Die paneel. Laat ek net daar by jou. Paneel maak ons so. Ons vleg hom so. Vleg hom om. Dis nou so daar waar jy wil kale ten, sit jy nou die ding, laat mense jou nie sien. Kan jy laat mense ook nie sien nie, waar jy besawe ook. Mense ook nie sien nie buite sawe. Dan kan jy hom opsit. Dan sien die mense jou nie. Sien, ek maak hom so en dan bind ek hom. Nog een haar, dan bind ek vir hom so. So jy het 'n spesiale slag hoe jy hom. Hoe ek hom bind. Hy sal nie los gaan nie. Sorry, sorry. Daar sien. Ja, maar so. So dis nou die Spaansriet. Ja. Spaansriet? Spaansriet. Daar is die bamboesriet en dis die papkuil, maar is ook alles. Okay, daai dikke is die is wat die hulle bamboes. noem gepraat die sweepstok. Die sweepstok, ja. Dis die bamboes. Groei hy nog hier rond? Hy groei nog, hy groei nog. Die mense se jate, dan groei by damme Hè? en by riviere groei hy. Alright, hulle raak baie lank. Hulle raak baie, baie, baie lank. Jy kan 'n langer leer maak, jy kan 'n korter leer maak, net wat jy wil hê. Jy sê jy kan maar klim. Hy Nee, hy ek wat nou bang is vir die hoogte kan maar klim. Dis mos, kom ons uit die veld, uit die rivier. Net so, net so. So hy plant, hy kom, hy is soos 'n plant, hy groei self. Nou maar hoor jy Jonathan, dankie, sê gou daar vir die kamera waar die mense jou in die hande kan kry. Die mense kan my kry in McGregor, Buitekantstraat 23, kan die mense my sien. Kan die nommer net vat? Daar is my nommer. So, julle kan my bel op my nommer. Matte maak ek. Ook van die fluitjies Van die hier. papkuil, van die papkuil matte maak ek. En dan maak ek sakke van die papkuil en hoede. Soos drasakke. Yes, drasakke en hoede maak ek. Ja. Ons het nog gepraat oor die passtal wat ons binnekort gaan oopmaak daar. Om die draai vir ons. Ons gaan van Jonathan se goede aanhou. So as julle nie hier by hom kan haal nie, ren by ons passtal aan, julle sommer daar kry.